Hi Jelaine, welkom in April. April is ons thema onvoorwaardelikheid in jou huwelik. En dis nogal 'n groot ding, nie? Onvoorwaardelikheid is om te gee sonder om te verwag. Die quote wat ons hierdie maand sê is: "My love is unconditional, your action is irrelevant." Dis huge om te dink dat mense liefde net sonder kondisie is, sonder voorwaarde is. Ek gee en verwag niks nie. Nou uit ons selfsugtige natuur uit verwag ek, as ek na myself kyk, ek verwag nogal ietsiekie terug, hoor, as ek daai kos gemaak het. Iemand moet ten minste sê dit was fantasties lekker geweest. Maar dit is hoe ons is as mense en hierdie maand trap ons hierdie tema van onvoorwaardelikheid behoorlik deur. So ons gaan kyk na onvoorwaardelikheid in die slaapkamer, in kommunikasie, in vergifnis. Ons artikel wat sê skei jy te maklik, hoe vergeef ek 70x7 keer. So baie praktiese goeders wat jy in jou huwelik kan toepas. En hoe word jy deel hiervan? Intiem, soos jy weet, is nou 100% digitaal. So ons almal wat ons selfone so baie gebruik, dis waar Intiem nou is. Ons het 'n app wat jy kan download in die Google Play Store. Ons wag vir die Apple Store se app nog, maar jy kan op jou foon gaan na intiem.co.za. Dan kyk jy vir die koevertjie. Daar's op die tuisbladsy is daar 'n koevertjie waar jy kan inskryf vir die nuusbrief. Elke maandagoggend sal jy 'n nuusbrief kry in jou inbox wat vir jou die nuwe artikels van die week gaan gee. Dis alles rondom ons maandtemas, dis ons video's, dit is ons onderhoude met celebs, dit is ons radio's. Alles wat ons gedoen het in die vorige week sal jy daarso kry in jou e-mail inbox. En beste van alles, gratis en verniet. Ek dink wat vir my so kosbaar is van Intiem se nuwe reis is dat ons soveel meer mense bereik. Ons het 'n som gedoen en in Februarie maand het ons 919,000 mense bereik deur ons verskillende platforms. Dis amper 'n miljoen. En elke keer wanneer jy iets like, wanneer jy iets share op Facebook, is dit nog 'n trekkie nader, nog 'n huwelik. Mense besef nie eers altyd wie raak jy aan nie. Ons het 'n video gedoen saam met Lindy en 'n vriendin van my sê, "Joeg, dit het vir haar 'n deur oopgemaak om iets anders te besef." So die inligting wat Intiem het en die content wat hier saam is en die medewerkers, almal wat betrokke is, doen fantastiese werk en dis beskikbaar vir jou om in jou huwelik te bou, want jou huwelik maak saak. So, gaan na intiem.co.za. Kom saam met ons op hierdie onvoorwaardelike reis van April en gesels met ons. Lewer kommentaar op video's, lewer kommentaar op Facebook post, deel dit met jou vriende. Waar nie deel van hierdie, as jy jou e-pos kry om dan in te skryf, dan stuur dit aan jou vriende wat getroud is en maak so 'n verskil in jou kring en tussen jou vriende. Dankie dat jy hierdie reis saam met ons reis.